Clemens Senekal, voorsitter van die Jongboer Komitee van TLU Suid-Afrika. Volgende aan die woord het ons vir Wian Sulwald om bietjie vir ons die denkwyse vir sukses te gee en hoekom aan die Jongboer van die Jaar kompetisie deelneem. Ek deel graag met julle, groot motivering was vir my om in hierdie kompetisie deel te neem was om die mense bewus te maak van die varkindustrie, hoe dit werk en hoe ons eintlik vleis produseer. Nou, maar wat het professionele sport en landbou nou eintlik met mekaar uit te waai? Professionele sport en landbou het een ding in gemeen. Uiteindelik kom dit neer op jou deursettingsvermoë, jou wil om 'n sukses te maak, want niemand anders gaan die wenstreep oorstreek of die oes insamel vir jou nie.